Goeiemôre, 4 Desember, en hierdie is nou 'n spesiale uitknipsel vir die refugee program. Dis nie noodwendig vandag vrae antwoord op 'n vrae vir die program nie, maar dis meer 'n message aan al die mense wat nou probeer drama maak op YouTube kanale en die tipe van dinge. En hier op my kanaal ook, jy weet, op die comments en goeters, al die haters van die program. Hulle kom nou op en hulle sê vir ons reguit, "Ek bly net hier waar ek is." Ons fine. Niemand het jou gevra om deel te neem aan die program nie. Jy kan mos maar bly waar jy is. Dis mos nie 'n probleem nie. Ek verstaan nie hoekom daar mense die behoefte het om hierdie program wat ons gebruik om mense te help met raad en so aan, wat die program wil gebruik, dan kom maar mense wat hulle energie en tyd mors om vir ons te kom vertel hoe sleg dit is en moenie dit doen nie en so aan. Dit het mos dan niks met jou te doen nie. Hoekom het jy die behoefte om dan mense te kom probeer bang praat of sleg sê of hierdie tipe van ding? Ek verstaan nie daai, regtig verstaan nie daai ding nie. As die program nie vir jou is nie, dan is dit fine. Niemand dwing jou om dit te gebruik nie. Maar ek verstaan nie hoekom jy sal kom op my kanaal, enige ouens se kanale wat die tipe van gaan doen, en jy moet eers jou opinie kom lig oor die. Hulle kom vertel ons, "Ja, ek bly net hier." En jy gaan in 'n slegte plek gesit word en wat se ander goed wat ek al gehoor het. O. Jy gaan gedump word sonder enige hulp en jy gaan 'n ander goeie ene. Jy gaan soos 'n swart arbeider gebruik word in 'n land met minimumloon. En nog, o, die gras is nie groener aan die ander kant nie. En as die gras groener is, is omdat daar baie meer manure op is. Jy sê, ek kan altyd lag vir die tipe uitsprake. Veral die goed wat sê, weet, dis so probleme daar en dit is, jy gaan soos 'n derde wêreld land se arbeider gebruik word met minimumloon. En almal wat hier kom, se maak sukses van hulle self. So ek verstaan nie hoekom mense nou op hierdie groepe kom en dan hulle energie op dit kom sit nie. As jy mos nou nie wil betrokke is nie, dis fine. Jy het nie nodig nie. Niemand dwing jou om dit gebruik nie. Maar nou vra ek ook, my kanaal spesifiek is hier om raad te gee vir mense en hulp te gee vir die wat dit graag wil gebruik. Al wat ek gaan doen, ek gaan jou goed net delete anyway. Ek gaan nie respond, nie tyd vir drama nie. Ek gaan nie definitief nie met jou argument oor iets gaan op die chat en die comments onder dit nie. Ek het definitief nie tyd daarvoor nie. En ek gaan nie argumenteer met mense wat nog ooit in Amerika was nie, wat kom vertel hoe Amerika se ekonomie vou en ons gaan sleg wees en, jy weet, dis die einde van ons en al die. Dis maar jou opinie. Met ons gaan dit goed. Met die wat die program gebruik, gaan hier kom en dit gaan goed gaan. En hulle gaan suksesvol wees, want hulle wil dit doen. En die kans is daar, jy het die moontlikheid om dit te doen oralste. So, kort message. Mors jou tyd op 'n ander plek, want op my kanaal gaan ek jou net delete, sorry. Ons gaan nie jou entertain hierso nie. En dan hou maar jou opinie vir jouself. Die wat graag die program wil gebruik, kom kyk waar ek is, kyk waar ek video's maak, kyk waar ek lives doen. Daar's nog 'n paar ander wat dit ook doen. Kom in, kyk, kry die raad, kry die hulp wat jy nodig het en gebruik maar die raad wat ons gee en kom en wees suksesvol en dan geniet jy die tyd hier in Amerika. So, dis die einde van hierdie program, hierdie onderwerp van my. Geniet die res van julle Kersfees, einde van die maand. Maar ek sal intussen aangaan met lives en ander vrae antwoord. Geniet die dag verder.